1 Petrus 4 vers 1 sê, omdat Christus dan liggaamlik gelei het, moet julle ook met die gedagte wapen dat wie liggaamlik gelei het, met die sonde afgereken het. Jy sien, as gelowiges kan ons dikwels dink, ek wens ek was 'n beter mens, ek moet meer soos Jesus wees. Dit ontmoedig 'n mens soms. Dit is hartseer wanneer 'n opregte persoon wat 'n dieper verhouding met Jesus wil hê, dit net nie kan vind nie. Dikwels wend ons ons tot hierdie of daardie gewilde boek of 'n tydskrif. Ons reis eindeloos van kerk tot kerk op soek. Ons is altyd teleurgesteld omdat ons nie beter daaraan toe is as wat ons aan die begin was nie. Die antwoord is in ons teks. Christus het vir ons gelei. Hy het ons sondes gedra. Hy het lyding verduur en ons 'n vrye gawe van genade, verlossing, geregtigheid en die ewige lewe gegee. Bewapen jouself deur dit te glo en aanvaar dan watter lyding jy in hierdie lewe moet verduur. Ons moet die kruis opneem om onsself te verloon en ons hardkoppigheid laat vaar en nederig die leiding van God se woord en gees aanvaar. As ons bereid is om nou te ly, dan sal die mag van sonde, sê ons teks, in ons lewens gebreek word. Ons sal 'n nouer, dieper verhouding met God geniet. Ons sal leer om meer geduldig en liefdevol met mekaar te wees. Wees 'n lewende offer vir die Here. Dankie Here dat U my perfek gemaak het en dat U die volle prys vir my betaal het. Help my om U woord te glo en vry te wees. In Jesus se naam. Amen.